draai. Aangezien liefde een werkwoord is, beloof ik om je nooit op te houden, liefheen. Ik beloof om je te ondersteunen met elke uitdaging wat die leven vir jou mag inhou. Ik beloof om je emotioneel en fysisch te beschermen door die beste van mij vermoedens. Ik beloof om voor jou te voorzien op elke vlak, geestelijk, emotioneel, financieel, fysisch. Ik beloof om jou baie opinies te respecteren. Ik beloof dat ik in mijn huis voor God zal bid, ongeacht seizoen. Ik beloof om voor God voor jou te zitten, maar buiten om niemand anders. Nie. Ik beloof me altijd je glimlach en je kenmerkende lach uit te zoeken. Ik beloof om jouw unieke menswees altijd te waarderen. Met al jouw grapjes, jouw slim commentaar, je persoonlijke inzicht en je bovennatuurlijke wijsheid. Ik beloof om je te helpen focussen op je positieve en je mooie in je leven en in jezelf. Ik beloof om je werk bij je werk te lossen. Ik beloof om ons kinders groot te maken in je naam van de Heer. Ik beloof om ons seuns groot te maken als gentlemen en als dochters als prinsessen van God, wat hulle sal wees. En ik beloof om jou liefde tot je vader als hij stuur. Het is my eer om vandaag eeuwige getrou aan jou te beloven. Ik beloof om jou liefde soos jy is en saam met jou te groei tot wie ons kan wees. Ik zal saam met jou lach en dans als dit goed gaat, maar ook saam met jou huil en saam met jou treur wanneer die leven ons teleerstel. Ik beloof om jou helper te wees, jou te ondersteun en saam met jou die pad te stap deur siekte en gezondheid, deur swaar kry en voorspoed. Ik beloof om Godse koninkryk eerste te stel en om hom bo alles te eer. Ik zal instaan voor jou in gebed en je vertrouwen om een geestelijke hoof van ons gezin te wees. Ik beloof om hierdie huwelik naar die beste van mijn vermoeien een beeld van Godse liefde voor zijn kerk te maken. Ik beloof om saam met jou ons kinders groot te maken met die Heilige Geest als ons kompas. En dat ik ons gezin altijd zal dien met die type liefde wat God aan ons gewys het. Ik zal je respecteren en je lief hê en je ondersteunen in die besluiten wat je neemt voor ons gezin. Ik beloof om dit wat God vandaag saamvoeg, te beschermen en daarvoor te beklei. En niet toe te laat dat enig iemand het skade aandoen nie. Jy is my vertrouweling, my beste vriend en my geliefde. En ek beloof om het altijd so te hou. Ek eer jou vir die man wie jy is en ek vertrouw jou met my hart. Ek kan nie beloof dat ons pad voor en toe altijd gelijk sal wees nie. Maar ek beloof om het saam met jou deur te sien en te volhard in liefde tot die dood ons skei. Waar jij gaan, gaan ek, en waar jij blij, blij ek. Ons is vandaag niet meer twee, niet maar één. Dank je dat ik vandaag de eer heb om jou vrou te kan word. Ik zie uit naar die avontuur wat voor lê.
Toe, op die een, toe sal hy nou gekuis, die ou woord, en ja, en toe ek even al was hy die hoed uit, nee, en hy gaan raak verloof in die alpoort. Wow, raak, nee. Maar dit wijs jy net, hy het nogals baie van my geld spondeer, want die trouw is maar een bloem van my tuin. Even, Noray, dit is een baie groot voorrecht vir my, vanavond die helder op te kan instaan. Baans nou staan, is waar Eben en Doray op die vooraand van die ongelooflike avontuur staan. En waar hulle kinders gaan terugkijk na hulle en wonder waar hulle romans sal begin. En wonder wat is hulle story. En soos dat hulle hierdie mantel vleg, wat hulle saam bou om hulle, dan hulle ook wonder oor die reels wat gebreek is. Oor hoe hulle onder die sterre geslaap het met hulle kinders. Hoe hulle stories gebou het. En ek wil nou afsluit eigenlijk met William Shakespeare. But op die punt waar jullie staan is alles in jullie grens. And so this really seems to be appropriate. There is a tide in the affairs of men, which taken at its flood leads on to great fortune. Amidst all the voyage of their life is bound in shallows and in miseries. And on such a full sea we are now afloat, and we must take the current when it serves, or lose our ventures. So take on the adventure and make it yours. My liefste Doray, ek vind myself die laatste ek nogal baie vraag vraag. Ek vraag myself nog ons, hoe is het moontlik dat jy so mooi kan wees? My hart is nog steeds mooier as jy voorkomt. Ek wonder hoe is het moontlik dat jy so slim, talentvol en so snaaks kan wees. En ek wonder hoe is het moontlik dat jy ja gesê het en met my vertrouw. Die eerste keer dat het eindelijk al as romantische motivering begin, was in een Volkswagen busie, soos hier van die buitenstaan, in een koffieshop in Iwers Maes, dat ek vir die rij genooid, sê die einde geweer wat lag nie. Dat het eindelijk gereelde koffies gehad uit tijd as al celleier. In die Volkswagen busie het ons daar gesit en toe sê ek net vir jou, yes, die rede, hoe kom ons eindelijk nou so baie praat, dus krijg ek nou so baie van jou. En dan sê sy, oe, dis mooi. En toe ek al wegstap, besef ek net, yes, die girl is awesome. Al lijk sy nou al van my. So maand later het hy daarom vir my een brief geskryf wat sy gesê het, nee, sy stel eindelijk belang in. En dit is absoluut een ongelooflike journey gewees, die afgelope amper 3 jaar wat ons nou saam start door. Ek is so lief vir hom. En dit is ongelooflike voorrecht om jou hart te leer ken. Die voorbeeld wat ek eindelijk het, kom uit die feestjes uit van hoe Jesus lief is vir sy kerk. En dit is hoe ek ook om vir jou lief te wees, Doray.